Grade 10, Chapter 12, Exercise 2 on page 262. Bladsy 262. Okay, nou gaan ons Venn-diagramme oefen, hè? Dis nou splinternuut. En jy het nou jou voorbeelde gedoen. Kom ons kyk of jy dit nou self reg kry. A six-sided die is rolled. Let A be the event getting an odd prime number. Write down the set of A, the n of A, and the p of A. Draw a Venn diagram showing the actual outcomes, then the number of outcomes, and then the probabilities. Dis mos nou wat ons nou geoefen het, né? Dis wat ons nou gedoen het in hierdie voorbeeld. Kom ons gaan kyk of jy dit reg kry. Daar is die Afrikaans. Onthou die woorde is belangrik. Jy moet weet wat hulle vra, anders weet jy nie wat moet jy doen nie. So die eerste ding was om die event van A in versameling vorm neer te skryf. So jy moes gekry het 'n onewe priem getal, an uneven prime number. Now remember 1 is not prime. 2 is the first prime number, but it is even, so I can't use that one. 3 is an uneven prime and 5 is uneven prime. So A, die subset is dan 3,5. Then the n of A is mos die aantal elemente wat binne in die A is, dis 2, and the p of A gaan gelyk wees aan die aantal elemente in A gedeel deur die aantal elemente in die steekproefruimte, which is 2 divided by 6 is 1/3. Then they ask you to draw 3 different Venn diagrams. The first one is showing the actual outcomes, the actual elemente. So in die subset A was 3 en 5 die elemente, en buite dit 1, 2, 4 en 6. Die tweede een het gevra, draw a Venn diagram with die aantal uitkomste. The number of outcomes. So hoeveel elemente was in A? 2. Hoeveel elemente was buite A? 4. And then the third one asks the probabilities. So dit wou ek net doen terwyl jy hier saam met my fokus. Wat is die probability om 'n uneven prime te kry? 2 uit 6. 2 uit 6. So 2 uit 6, 2 uit 6 raak 'n derde. Nou as 'n derde hier binne-in is, onthou jy die glyskaal wat gaan tot by 1? Probability scale goes from 0 to 1. If 1/3 is inside the event, then 2/3 must be outside, because together they must make 1. Kom ons kyk of dit waar is. 4 uit 6 is 2/3. Nommer B. Die letters van die woord randomly word op kaartjies geskryf en in 'n hoed geplaas. Een kaartjie word getrek, laat A die gebeurtenis wees dat jy 'n klinker uit die hoed trek. Klinker of vokaal, laat ons net gou kyk. Hierdie verskil. Let A be the event in which a vowel is drawn. Okay, so die Afrikaanse boeke is verkeerd, né? Die Afrikaanse boek, jy moet daarby wel, daarby jou staan klinker. Jy moet sê, nie klinker nie, wat die ander nou? Vokaal. Vokaal. Draw a Venn diagram showing all outcomes. Write down the outcomes of the sample space and event in set form, dis die krulhakkies. Write down the n of A and the n of S and calculate the p of A. Okay, so hier is die woord randomly nou, nie? Draw a vowel, onthou nou Afrikaans? Vokaal. Vokaal. So die eerste ding wat jy moet doen is om 'n Venn-diagram te teken van die outcomes. Nou ek was baie aspres hier, omdat my event 'n A is, maar een van my elemente is ook 'n A, moet jy versigtig wees. So ek gaan nou 'n ander kleur pen vat. This is the subset A. Maar binne-in is 'n element A, so moet dit nie verwar nie, is nie dieselfde nie. En dan wie's buite RNDMLA.
Tweede vraag, skryf dit neer is as 'n versameling. Interessant, jy moet nou komma punte tussenin sit, but actually you're still writing the word randomly. Wie van hulle is vowels? The subset. A is a vowel and O is a vowel. There's my subset. The N of A is the number of elements. Die aantal elemente in A is 2. Die aantal elemente in die steekproefruimte is 8. And what's the P of A then? The N of A divided by the N of S. 2 op 4 is 1/4. Hoop jy dit reg? Ons volgende nommer is nommer C. En vir die eerste keer gebruik ons nie 'n gewone dobbelsteen nie. Ons gebruik nou 'n 12-sided een, soos wat ons in die voorbeeld gehad het. So hy het van nommer 1 tot nommer 12 op sy kante. And the following events are defined. Die volgende gebeurtenisse moet ons nou lys. So A is the first 5 natural numbers. Onthou natuurlike getalle begin by 1. The first 2 multiples of 5, die eerste 2 veelvoude van 5 is 5 en 10. Skryf neer die set van A, die N van A en die P van A. Dis hierdie een. Write down the set of B, the N of B and the P of B. So dis die waarskynlikheid, dis die aantal elemente en set of B gaan ons nou die 5 en die 10 wees. Dan moet jy weer die 3 verskillende Venn-diagramme teken. Een met die actual uitkomstes, die aantal uitkomstes en die waarskynlikheid. Probeer. Pause die video en dan probeer jy. So die eerste 5 natuurlike getalle is 1, 2, 3, 4, 5 met 'n kommapunt met 'n hakkie. So die N van A, die aantal elemente is 5 en die P van A is 5 uit die totale uitkomste is 12. B was die veelvoude van 5, die eerste 2 is 5 en 10, aantal elemente is 2, waarskynlikheid is 2 uit 12, 1 uit 6. Okay, wat ek eintlik in belang stel is die skets van die Venn-diagramme. Want wat nou gaan gebeur, is hier is 'n element in A, wat ook in B is. Sien jy die 5? 5 are in both of them. 5 is in both of them. So jou A en jou B event oorvleuel, en hier waar hulle oorvleuel, daar sit nommer 5, want hy is deel van A, en hy is deel van B. Maar 10 is nie, sien jy 10 is buite daai sirkel. En al die ander wat nie deel is van A en B nie, dryf in die buitenste ruimte rond. So dis die elemente. Hoeveel elemente in A? 1, 2, 3, 4, 5. Maar kyk in die tweede een, die Venn-diagram waar ons die gedeeldes het. 1 element in the shared space. Altogether there should be 5 elements in A, but one of them is shared, so 4 on the left, but 4 plus 1 must still make 5. 1 plus 1 must still make 2 elements. And 6 elements on the outside. And then you can go for the probability, 4 out of 12, 1 out of 12, 1 out of 12, 6 out of 12. Vir die laaste vraag F, gaan ek nou net in Engels werk. Die Afrikaanse mense moet hulle handboek oopmaak en jy het mos nou hierdie al probeer op jou eie. In a survey conducted in a music store in Johannesburg, it was found that 120 people bought only trance music. Skryf dit vir jouself neer. Only trance music. 120 people, only trance music. 150 only deep house. En 100 mense het albei gekoop. 100 people bought both. You agree that we don't have the actual elements here. Ons het nie die mense se name nie. Ons het die aantal elemente. So dis die tweede tipe Venn-diagram wat ons gaan teken. "20 people did not buy either trance or deep house. Let T be the trance music and D be the deep house music. Draw a Venn diagram to represent events T and D." So ek het vir myself 'n opsommingkie gemaak soos ek lees. Net eers gekyk
wie het wat gekoop. So, slegs trance music is 120, slegs deep house is 150, beide is 100, en geen van die twee, none is 20. Nou, jy begin altyd by die overlap. Omdat daar 'n both is, beteken dit my twee sirkels gaan oorvleuel. So hier by both is 'n 100 in, 100 elemente. Slegs trance is 120. Nou onthou, as ek hier by die 100 staan, dan koop ek nie net trance nie, ek koop trance en deep house. So daai stuk is toe. Net in hierdie gedeelte, daar only trance 120. Only deep house 150. Both is 100. Die ouetjies wat niks van dit koop nie, is mos nie deel van trance of deep house nie. So hulle sit hier buite by die 20. Nou kan jy vir my sê nog voor ons aangaan, hoeveel mense was eintlik in daai winkel? En dis 120 plus 100 plus 150 plus 20. Dit gaan jou S wees, jou aantal elemente. 120, 220, 320, 370, 390. Hoekom is dit belangrik? Want wanneer jy die waarskynlikheid wil doen wat hulle nou vra. Determine the n of t, the n of d, and the n of s. The n of t, the n of d, and the n of s. N of s het ons nou net gedoen. 390. N of d is nou die 150 en die 100 saam. N of t is die 120 en die 100 saam. Calculate the probability of selecting at random a person who likes only deep house music. Only deep house music is 150 uit 390. Only deep house music. Calculate the probability of selecting at random a person who likes only trance. 120 uit 390. Calculate the probability of selecting who likes neither types of music. Wat nie een van daai twee musiek luister nie, is mos nou hierdie 20 hier buite. 20 op 390. Calculate the probability of selecting at random a person who likes both types of music. So die persoon wat van al twee hou, daar in die middel, both types of music. 100 uit 390. Jou huiswerk is nou nommer D en nommer E op bladsy 262 en jy merk dit uit jou handboek se antwoorde uit aan die onderkant. Kykie, waar sit dit? Heel onder in jou handboek daar, chapter 13, solutions to exercises. Daar sit jou antwoorde. So jy gaan kyk daar om dit te merk, maar jy doen dit eers self.